Ek dink ons doen. Marcus kan maar baie grumpy wees of Ek stem glad nie saam nie. Ek weet nie waar sy daar aankom nie. Inteendeel, ek loop partykeer om haar wye draaie, maar nee, ek werk baie lekker saam. Okay, Julle dit is is lekker nie saam met jou. Hy is eintlik die grapgat. Ja, wel. Wel, ek skiet op hierdie oomblik net Villa Rosa en dan verder hou my seentjie my besig. Ja, ek self is ook voltyds besig met Villa Rosa, maandag tot Vrydag. Ek is gelukkig op hierdie stadium is my storielyn lig so baie vrye tyd. Maar ek is maar besig met die villa. Oh, my lewe is so gejaag. My seentjie is nou 2 en hy gaan halfdag skool toe, so ek gaan laai hom elke dag by die skool op en vat hom huis toe. Verder leer ek maar my woorde en ja, ek sien nou en dan bietjie die winkels, maar meeste van die tyd is ek maar by my seentjie. Ek vermy die winkels, ek vermy mense. As ek gelukkig genoeg is om op my bike te wees van die studio af, is ek happy, want dan kan ek gaan vir 'n ride ten minste. Maar as ek by die huis kom, is dit ek in die huis en ek doen maar my eie ding. Lê lekker rustig op die bank, kyk TV, braai, kuier by vriende, whatever, jy weet waar die wind my waai. Ek het vir die eerste keer in my loopbaan besluit om 'n agent te gaan sien om te kyk, jy weet, wat die toekoms vir my kan inhou. My eerste liefde bly die villa. Ek geniet dit baie, ek is baie lief daarvoor en ek wil vir baie lank nog daar bly. Maar ek wil ook kyk wat anders is beskikbaar daar buite. Net so 'n bietjie my vlerke sprei en vingers uitsteek en kyk wat kom my kant toe. Ek voel presies dieselfde. Ek het nou nog nie 'n agent gaan sien nie, maar dit is definitief 'n doelwit. Ek het al met 'n paar gesels. Ek wil ook nog steeds by die villa bly, maar bietjie my vlerke sprei en ander goeders doen soos advertensies en bietjie ekstra geld aan die kant maak.